Dag sê kerels, my naam is Edo Hanekom van Boer en Butcher. Welkom by Blokman Basics. Vandag gaan ons gesels oor die gewildste vleissoort in Afrika, kwêvoël of liewer hoender. Goed, ek gaan vir julle twee maniere wys hoe om 'n hoender te verwerk. Nou, wanneer jy 'n heel hoender koop, is dit 9 uit die 10 keer, indien nie 10 uit die 10 keer uit die goedkoopste of die beste prys wat jy gaan betaal. So, volgende keer koop 'n heel hoender en dan verwerk jy hom so. Goed, jy het net 'n lekker skerp mes basies nodig. Eerstens wat ons gaan doen is, ons gaan die vlerkie afhaal. Soos daai, omdraai en hy het so gewrig. Jy maak hom net oop en jy druk jou mes daar tussen die gewrig in. Nou gaan ons die fillet skei van die hoender se boutjie en duitjie gedeelte. So jy maak net so 'n snit daarin en jy breek daai werveltjie en dan gaan jy met jou mes na die tyd daarin. So nou het ons dan die fillet geskei. Hierso sit ons basies met ons twee ganssakke, ons twee leg quarters. Vat sommer my mes en jy kap hom net so deur. Ek hou daarvan om my boutjie en my duitjie te skei. So daarso het hy so ook so 'n gewriggie. Jy gaan maar net daar tussen daai gewriggie in met jou mes en daar is jou boutjie. So een duitjie. Doen ons net dieselfde aan die ander kant. Daai gewriggie kry. Daar is ons ander boutjie. Nog 'n duitjie. Dan sommer net vinnig terwyl ons besig is met hoender, as jy vir jou 'n sundownertjie wil maak, jy maak basies net daai vlerkie reguit en jy druk hom op 'n sosatie stokkie soos dit. Jy vat jou gunsteling speserye en jy sprinkel dit daaroor. Ek hou baie van hierdie Boer en Butcher se chili rub of hierdie chili speserye. Ek hou maar van 'n ding wat byt. Maar soos jou snitte, vlerkie of natuurlik, hulle praat ook van buffalo wings. Buffalo wings sal jy dan nou daai vlerkie se punt afhaal en die vlerkie verder deel. Dit is die tipe vlerkies wat jy in 'n restaurant sal kry saam met 'n sousie om te doop. Goed. Hierso het ons dan die hoender se borsie. Nou sal net hierdie velletjie so aftrek. Kan ons dit net een kant sit by ons aftrekselmengsel. Goed. Hierso is dan so 'n borsbeentjie. Jy kan hom sommer voel met jou vinger. Jy vat basies net jou mes se punt en jy werk weerskante vir hom. Ek gaan hom nou so verkeerd om doen sodat jy dit lekker kan sien daar by die huis. Jy sny reguit deur totdat jy die been vang en dan kom jy kant toe met hom. Daarso het jy dan 'n hoenderborsie en dan doen jy net dieselfde aan die ander kant. Die volgende metode wat ek vir julle sal wil wys, is die spatchcock of as jy die hoender wil spitbraai. Dis 'n baie vinnige en eenvoudige manier om daai hoender gereed te kry vir so iets. Altyd lekker gesellig om my hoender sommer so staan te maak teen die kant. Goed, volgende wat ons dan gaan doen, is om die hoender te verdeel vir 'n spatchcock of as jy hom wil spitbraai. So jy kan 'n skerf vat. Ek gaan sommer net 'n skerp mes vat en ek gaan sy ruggie net so deurdruk. Soos hierdie. En dan kan jy hom basies net omdraai soos dit. En dan is hy reg vir die braai. Onthou, 'n hoender se vriend is timie, sout, peper, roosmaryn en knoffel, suurlemoen en as jy ou soos ek is, baie chili.